Goeiemorgen, baie welkom bij ons oggendoordenking. Nou, ons is bezig met die story van Abraham en Lot. Dan gevra het jy saam my lees in Genesis 13 vers 12 en 13. So het Abraham en Lot se paai geskei. Abraham het alleen in die land Kanaan agtergebly, terwyl Lot in die Jordaanvallei se groot stede gaan woon het. Na ruk het hy in die buitenwijken van die stad Sodom gaan bly. Sodomse inwoners was echter baie slechte mense. Hulle het nie na die Here geluister nie en baie verkeerde dinge gedoen. Nou die agtergrond is Abraham en Lot se paaie moes skei en Abraham sê toe vir Lot, kies vir jou die beste plek of kies vir jou waar jy wil gaan. Lot kies toe die mooiste gedeelte, die vallei waar dit groen is en alles prachtig lyk. Abraham intedeel moes gaan bly in die area wat nie so mooi en so prachtig was nie. Nou, hier is een les voor ons te leren, want ons lees verder dat Lot het gegaan naar die area waar Sodom en Gomorra is, die twee stede. Nou, hier is sommige gezegde wat allemaal weet, alles wat verkeerd is, wordt geassocieerd met Sodom en Gomorra. Hier moet ons een les leren. Al lijkt het vir jou mooier op een ander plek, al is die gras groener aan die andere kant van die draad, beteken nie, dit nie noodwendig dat het een beter besluit is nie. Ons kan nie kyk na die area nie. Ons kan nie kyk na wat vir ons beloof is nie. Ons moet luister na wat God sê. Inteendeel, Abraham, wat die slechter deel gekry het, het die belofte van God gekry, wat gesê het, Abraham, vir jou sal ek een seëning wees vir jou en jou nageslag en hierdie area, so ver as jy sien, sal aan jou en jou nageslag behoort. Waar staan jy dalk voor een besluit vandag? Waar jy kyk en alles lyk vir jou net groen en prachtig en wonderlik aan die ander kant. Dis dalk tyd dat ons net die Here ook moet gaan ken in die saak. Ken hom in al jou weë. Praat eers met God en laat die Here jou paai gelyk maak. Dalk is dit nie die perfekte plan nie. Dalk is dit. Maar kom ons gaan na die Here toe en kom ons bly na by hom en hoor wat hy sê. Kom ons bid saam. Here, dankie het ons weer dat u sien in die toekoms. U weet wat's beter vir ons en ons wil alles voor u voete kom neerlê. Heilige Gees, bid vir u leiding, bid vir u krag en Here dat u die deure sal toemaak wat nie van u af is nie en sal oopmaak wat van u af is. Ons wil nie kyk na wat rondom ons aangaan wat groen lyk of nie groen lyk nie. Ons wil volg waar u gaan en ons eer u daarvoor. Dankie dat u ons lei in Jesus naam. Amen. Gaan uit en maak u besluite volgens wat God sê. Tot ziens. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.